Goeiemôre leerders, vir julle volgende lewensoriëntering klas gaan ons kyk na selfbeeld. Vrywaring. Die werk wat tydens hierdie video-aanbieding gedoen moet word, dek die werk vir kwartaal 1 vir lewensoriëntering in graad 7. Selfbeeld. Wat is selfbeeld? Selfbeeld is soos 'n prent oor hoe jy jouself sien. Dit is die manier om te beskryf wie en wat jy is. Aktiwiteit. Positiewe persoonlike eienskappe. Skryf die tabel hieronder in jou oefenboek oor. Gebruik die tabel om jouself te beoordeel. Gebruik 3 verskillende kleure. Een kleur om te beskryf hoe jy jouself sien, 'n tweede kleur om te wys hoe 'n familielid jou sien en 'n derde kleur om te beskryf hoe 'n goeie vriend jou sien. Jy kan die onderstaande tabel as 'n voorbeeld gebruik. Nadat jy die tabel voltooi het, kan jy die volgende vrae beantwoord. Het jy meestal 'n positiewe of 'n negatiewe beeld van jouself? Hoe verskil jou beeld van jouself met die manier wat ander jou sien? Het jy jou ware self beskryf of die persoon wat jy graag wil wees? Watter van die eienskappe help jou in die lewe en watter nie? Verhouding met self, familie en vriende. Die tipe verhouding wat jy met jouself, jou familie en vriende het, sal jou selfbeeld beïnvloed. As jou vriende positief is oor jou en jou waardeer, sal jy jouself ook as waardevol ervaar. Jy is waardevol. Om 'n goeie vriend te wees, gaan nie oor om gewild en slim te wees nie, maar om daar te wees vir mekaar. Wanneer jou familie jou waardeer en trots is op jou, laat dit jou ook goed voel. Om deel te wees van 'n familie behels om jou deel te doen en jou familie se respek en bewondering te verdien deur hoe jy optree. Soos jy volwasse word en goeie verhoudings met familie en vriende bou, sal jou selfbeeld sterker en positiewer word. Persoonlike belangstellings, vermoëns en potensiaal. Wat is belangstellings? Dit is die dinge wat jy geniet om te doen. Wat is jou vermoëns? Jou vermoëns is jou vaardighede en talente. Wat is potensiaal? Potensiaal is wat jy kan doen wanneer jy jou belangstellings en vermoëns gebruik. Hierdie is dan die einde van vandag se les. Maar voor jy gaan, loer net weer na verskeie stappe wat jy as leerder kan volg om hierdie aanlyn klas 'n sukses te maak.